Goeiedag, my naam is Rachel Swanlo, studentennommer 222212681, modulekode ALI 301, assesseringskode SF2. Goeiedag onderwysers, vandag gaan ons praat oor hoe om graad 3 leerders te help met leesbegrip. As ons kyk na die eerste skyfie, praat dit van die belangrikheid van lees en hoe swak begrip leer beperk. Leesbegrip vorm die basis van alle leerareas. Swak ontsyfering lei tot swak leesbegrip en dit het dan 'n negatiewe invloed op spelling. Leesbegrip help leerders beter te lees, om te help met kritiese denke en om akademies sukses te behaal. Ons as onderwysers is die sleutelrolspelers om leerders te help presteer. Die belangrikheid van leesbegrip verbeter taalontwikkeling en spelvaardighede in leerders. Leerders kan dan sinvolle gesprekke voer met ander. Intervensie raamwerk. As ons na dit kyk, is intervensie baie belangrik. Daar is 5 fases in hierdie raamwerk. Nommer 1 is toets, diagnoseer leerders, onderrig en heronderrig, oefening, toepassing en herassessering. As ons kyk na diagnosering en assessering, word dit toegepas deur middel van fonemiese bewustheidstoetse en diagnostiese toetse. Daar kan gebruik gemaak word van prente, flitskaarte, woordlyse. Hier is een woordlysaktiwiteit waar leerders week 1 se woorde elke dag by die skool en tuis kan gaan lees en by die einde van die week getoets word deur middel van mondelinge lees of hulle kan 'n blitstoets skryf. Onderrig en heronderrig. Ons maak gebruik van woordkaarte. Hier help ons om die klankbewustheid te ontwikkel. Daar is ook oefeninge wat leerders kan kry soos herhaaldelike lees, waar hulle kort sinne kan lees. Hierdie oefening kan gebruik word waar onderwysers die sin hardop lees en dan volg die leerder om weer die sin te lees. Leerders kan ook 'n kort storie lees. Daarna kan onderwysers vrae vra soos: waar speel die storie af? Wie is in die storie? En wat gebeur in die storie? Leerders leer nuwe woorde uit die storie, uit flitskaarte met woorde wat uit storie kom, kan gebruik word vir raai die woord en klank die woord. So in ander woorde, daar word woorde uit die storie gehaal en die leerder word dit dan deur middel van 'n flitskaart gewys en gespeel. Hulle moet raai wat is die woord. Daarna kan hulle die woord klank en dan vir die onderwyser sê watter woord dit is. Wanneer ons kyk na die KABW, dis baie belangrik om die riglyne van die KABW te volg, omdat dit taal- en klankbewustheid bevorder en omdat dit ook by huistaalkurrikulum inpas. Dit ondersteun skryfvaardighede en is gekoppel aan leeruitkomste. Die rol van die onderwyser. Wat is die rol van ons as onderwysers? Dit is om alles te bevorder. Die rol van onderwyser is baie belangrik. Die rol van onderwyser gee die nodige ondersteuning. Die onderwyser gee die nodige ondersteuning aan leerders deur middel van om gebruik te maak van verskillende aktiwiteite. Om dit te gebruik word bevordering dopgehou deur die onderwyser en te let of die leerders deur die aktiwiteite regtig vordering toon. Ter afsluiting wil ek net beklemtoon dat goeie leesbegrip kan leerders sukses behaal en dat ontsyfering en begrip altyd saamwerk. Om gebruik te maak van praktiese hulpmiddels gee ondersteuning aan leerders. Die onderwyser maak leer moontlik. So met afsluiting, kom en laat ons die verskil gaan maak by elke leerder en laat ons vir hulle die pad wys daar waar hulle sukkel om te vorder. Hiermee wil ek baie dankie sê vir elkeen se tyd wat hulle opgeoffer het om hierdie opleiding by te woon. Baie dankie.